taxi-bestuurders of eienaars of operateurs, dat is baie min van hulle. As hulle het probleme, dan moet hulle met ons gesels. Dit is die burgemeester of myself. En ek sal terugkom George toe, as dit nodig is, om na hulle te luister. Maar ons het klaar die onderhandeling gehad, en ons kan nie weer die hele onderhandeling oopmaak nie.